God het 'n droom vir ons NG Kerk Elspark. Sy droom is dat hierdie kerk propvol mense sal wees wat beleef wat hier op ons kalender staan, wat Jesus liefde beleef en Jesus woorde hoor. En hoe mens dit gaan reg kry, het jy mense nodig en jy middele nodig. Hoe kry mens dit? As jy saam droom, dan begin jy werk daarvoor. Mens kry mense deurdat die Gees mense se harte roer en ons lidmate dan mense saambring dat hulle hier inspirasie beleef. Harte word geroer wanneer hulle in die erediens eerlik sing en 'n preek hoor wat hulle raak. En daarvoor het ons 'n leraar nodig. En daarom is ons besig met 'n proses om 'n leraar te beroep, sodat so die Here wil. Ons soek in die 1 Julie 'n nuwe leraar kan hê wat saam met die lidmaat span kan werk om regtig die droom van die Here te bereik. Dis die mense. Maar die middele, ons het ook middele nodig. En ons het gelukkig 'n pragtige kerkkompleks met toegerus vir alles wat nodig is. En ons het finansies amper genoeg. Ons het eintlik regtig wonderlik gevorder met groot klomp besparings, veral deur die leraarskoste met 50% te snoei, en ons het ons oortrokke rekening afgewerk van 90.000 na 30.000, en as 'n mens hier na die grafieke kyk, stop gerus dit en kyk daarna as jy wil, dan sal jy sien dat ons dankoffers pragtig konstant gebly het en dat ons byna genoeg het, want ongelukkig het ons huurinkomste verminder en daarom het ons 'n verwagte maandelikse tekort van so ietsie oor die R4000. En om ons droom te bereik, moet ons hierdie middele kry. En daarom het ons die droom van 'n Pinkster dankoffer. 'n Pinkster dankoffer waarmee ons hoop om R60.000 te kry, sodat ons die R30.000 oortrokke rekening kan afwerk en 'n belegging van R30.000 kan kry. Hoe kry mens daardie geld bymekaar? Eerstens, deur ekstra mense na ons kerk toe te bring, want geïnspireerde mense gee. Die dankoffers word groter. Of jy kan self 'n ekstra dankoffer gee. Iets ekstra uit jou hart uit, sodat daardeur die middele gegee kan word, sodat God se droom vir Elspark waar kan word. Droom jy saam?